'n 54-jarige Bloemfonteinse vrou wat aan Alzheimer se siekte ly, word sedert Dinsdagnag vermis. Elmarie Swanepoel het vermoedelik in haar silwer Hyundai Getz 1.3 2005 model verdwaal toe sy haar man by Parkweg bushalte in die stad moes gaan oplaai. Sy het kort grys hare nadat sy onlangs chemobehandeling gehad het. Volksblad Nuus het met haar man Rieke Swanepoel gesels. Ja, sy is baie vergeetagtig. Sy haar korttermyngeheue is baie kort. Ja, sy kan nie korttermyn lank onthou nie, so eintlik nie. En dan het sy ook nou nog kanker ook, wat nou daarom, moet ek sê, op die stadium sy skoon daarvan. So ja, ons kyk, moet ek sê, ja, mens weet nie wat sy invloed alles het op haar op die stadium nie. Sy kan nie altyd die woorde presies onthou wat sy wil sê, so net nie. Maar sy, oor die algemeen praat sy redelik vlot, maar sy het 'n effense hakel tydkeer as sy gespanne is. En dit is baie opmerklik van haar. Sy is baie vriendelik, 'n spontane tipe mens, baie sagge aard, baie beleefd en baie behulpsaam met alles. En dit is goeders wat baie uitstaan van haar. Wat gaan deur jou kop? Wat gaan deur 'n mens se kop as jou vrou net heeltemal vermis is? Ja, dit is 'n skok in die eerste plek. 'n Mens, jy verwag dit nie. Dit is onverwags. Daar is baie gedagtes wat deur 'n mens se kop maal die hele tyd. Mens probeer dit wegdink, die verkeerde gedagtes, dat sy dalk ontvoer is of weggevoer is of wat ook al, en dat sy nie lewendig weer teruggevind sal word nie. En maar mens maar net vertrou dat ons Hemelse Vader vir ons die leiding sal gee en dat sy weer veilig sal terugkom hierdie.